Maikie Berg is geliefd en gewild reg oor Suid-Afrika vir sy rol in Binnelanders en as wenner van Survivor. Maar op die kruin van sy suksesvolle loopbaan het hy alles verloor en by die dood omgedraai. In sy boek, My Story van Hoop, vertel hy openhartig sy verhaal as dwelmverslaafde. Van die dwelmhole van Hielbrau tot 'n sel in die Weskoppies hospitaal waar God hom van 'n gewisse dood red. Hykie deel hoe God se krag altyd sterker is as hy hou vas van die kwaad. My Story van Hoop is nou beskikbaar.